Ek wil graag 'n bietjie gesels oor die operasie wat ons 'n week terug gedoen het vir 'n pasiënt met Alzheimer's. Dis 'n nuwe konsep wat in die laaste ruk vorentoe gekom het. Dis 'n bietjie navorsing en 'n paar eenhede reg oor die wêreld wat almal saamgewerk het om 'n nuwe tegniek bymekaar te sit. In kort, die operasie wat ons gedoen het, gaan eintlik maar oor om die brein se vermoë om ontslae te raak van sy afvalstowwe te verbeter. So ons het aan beide kante van die nek die limfbane gaan soek en die limfbane gekonnekteer aan die naasliggende bloedvaatjies om op so 'n manier dan die brein se vermoë om van sy afvalstowwe ontslae te raak. Dis baie opwindend, dis iets nuuts in 'n siekte wat, weet, voorheen nie eintlik veel antwoorde gehad het nie. Die pasiëntjie wat ons geopereer het, toon regtig goeie vordering. Sy geheue is beter, sy spraak is beter, sy vermoë om te kom, weet, emosie te wys en te kan beweeg en stap is beter. So ons is regtig opgewonde oor die vordering en hierdie nuwe operasie. Dit is op hierdie stadium nog eksperimenteel. Daar's net 'n paar lande in die wêreld wat hierdie al gedoen het. Ek dink ons is die vyfde land wat hierdie gedoen het. So daar's nog min navorsing daaroor. Dis nie iets wat, weet, op hierdie stadium by enige hospitaal aangevra voor kan word nie. Maar ons is opgewonde en bly om hierdie te kon gedoen het en ons gaan sien, weet, waarheen hierdie, weet, vorentoe lei. Maar hou asseblief die media dop. Ons gaan sien hoe hierdie vorentoe gaan.